at speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young. Tussen Grasse en Sosbol is ons oor 'n pas met seker maklik 20 haarnaald draaie en 'n gradiënt van omtrent so 11 grade. Maar Sosbol was toe vir ons eintlik 'n baie mooi plekkie en 'n lekker verrassing. Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Na al die gezigzag het ons uiteindelik by die see uitgekom. Son het geskyn, ons kon ons voete in die lekker seewater insit en dit was sommer net fantasties geweest om beter weer te hê. Laigueglia is die plekkie waar ons oorgestaan het. Pragtige klein ou dorpie en dit was maar eintlik net 'n vertrekpunt vir ons gewees om van die ander plekke rondom te verken. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky. Just Na 'n baie lekker nagrus het ons besluit om die bus te vat na Sestri Levante toe. Ons het langs die pad gestaan en dit was werkersdag gewees en ek dink daarom was die bus 'n bietjie laat. So ons het besluit, ag nee wat, die paar kilometer stap ons gou-gou. Min geweet dat dit bult op en bult af is, erger is die Cinque Terre. Ons het regtig dit nie verwag nie, omdat dit was baie lekker gewees en baie mooi daar van bo af. En ons het seker so 'n uur en 'n half gevat om aan die ander kant uit te kom, waar ons 'n baie lekker gelato geëet het en op en af langs die strand gestap het en die klein dorpie, die mooi bote bewonder het en sommer net 'n lekker middag gehad het. So 2 uur naasby Sestri Levante klaar rondgeloop het, besluit ons toe op die ingewing van die oomblik, ons gaan Portofino toe. So ons klim toe op 'n trein en op 'n bus en daar beland ons in Portofino, wat net so mooi is soos wat al die Instagram prentjies is. En die interessantste was gewees om te sien hoe die meisies aantrek spesifiek vir daai Instagram foto. Nou, ons het die straatjies bewonder, die geboue bewonder, die pragtige see en toe besluit ons gaan nou nie weer daai toeristebus terug na die vertrekpunt huis toe aandurf nie en toe het ons maar besluit ons stap daai 5,7 kilometer. Wat 'n belewenis. La Spezia is net 'n groot hawe stad waar ons by 'n Italiaanse sosta gestaan het, bietjie na die cruisebote gekyk het en net 'n bietjie admin gedoen het, na 'n mall toe was, data gekoop het en net 'n bietjie rustig gewees het. Die volgende stop was Lucca. Regtig 'n eye-opener gewees. Lucca is bekend daarvoor dat hy van die besbewaarde Renaissance argitektuur het. En dit is inderdaad so. Ons het met ons fietsies al om die stadsmuur reg rondom die stad kon ry en het die mooi geboue en omgewing bewonder. Dit is baie boomryk, klomp parke rondom die stad en dit was regtig 'n verskriklike lekker dag gewees. Ons het met rolwol so entjie buite Lucca parkeer en ingery en die middag die 4 kilometer terug na Rolbos toe gery, waarna ons toe vertrek het na 'n verdere bestemming in Tuscany. En toe beland ons in 'n dorpie, Vinci. Nog nooit daarvan gehoor nie, glad nie beplan nie, was nie op die itinerary, maar wat 'n aangename verrassing. Vinci is die geboortedorp van Leonardo da Vinci, die bekende wiskundige en ook die skilder van die Mona Lisa. Die dorpie is pragtig, die gebouetjies is mooi, die omgewing is asemrowend en ons het heerlik die aand daaroor gebly. Kyk, daar is ons view. Laaste stop van week 3 was in Greve in Chianti. Ons het net so buite die dorp gestaan, saam met hele klomp motorhomes, kon instap daarvan af na die dorp self toe, waar ons gelukkig was om 'n groot blommemark te kon sien. Lyk vir my almal in die omgewing bring maar net hulle plante en verkoop dit op die mark. Ons het daar rondgeloop, 'n bietjie van die Chianti wyn geproe. En die middag besluit, nadat ons 'n bietjie gaan rus het, op aanbeveling van Bianca en van Reinhard, om op te stap die 1,4 kilometer na die dorpie net langs Greve en die klein plekkie met die naam van Montefiorani. Dis 'n beautiful plek. Nie veel winkeltjies en so nie, maar 'n baie, baie mooi plek met 'n baie mooi uitsig oor 'n groot deel van Tuscany, en ons kan die aand of die laatmiddag daar deurbring en hierdie uitsigte Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna. En dit was ons week 3 gewees. Heerlike week gewees. Baie nuwe plekke gekry en ontdek. Klomp plekke by gestaan en besoek wat ons glad nie verwag het nie. En ja, tot sins, tot volgende keer.